In 2016 het ons hier in Goudini gemeente begin met Smart Start. Na die synodesitting van daardie jaar het ons leraar van daardie tyd, Dominee Andrew Kennedy, vandag is hy afgetree, passievol teruggekom van die synodesitting af, oor die verskil wat ons kan maak as gemeente, as ons betrokken raak in hierdie gemeenskap, by vroeë kinderontwikkeling. Hy het soveel daarover gepraat, ons het soveel inligting daarover versprei in die gemeente, en die gemeente het dadelik ingekoop. Ons het begin deur juffrouens in die gemeenskap wat reeds groepies en kinders oppas, hulle te betrek. As die piesang hard, of is die piesang sag? Hy is sag, ja. Maar ons het ook ander vroue geïdentifiseer, wat belang gestel het om hulle eie entrepreneursbesigheid te begin en deel te raak van Smart Start. Ons het 'n matching day gehou wat Diakonia Help organiseer het en November van 2016 is ons eerste groep Smart Starters opgelei. Van hulle is vandag nog Smart Start juffrouens. Ek is nou al 9 jaar, as ek nou het ek nou al my dagsorg en dan as ek 5 jaar deel van Smart Start. Vir die 9 jaar het ek baie lief geword vir kinders. Ons het nou seker so 2-3 weke terug het ons 'n Gatsby verkope gehad. Vir hierdie T-shirts wat ons aan het, het ons vir die kinders hierdie T-shirtjies laat maak. Van die uitdagings natuurlik langs die pad was om die vrouens betrokke te hou. Baie van hulle het gekom en gegaan, maar daar's 'n kerngroep vrouens wat betrokke gebly het en gesien het hierdie is regtig hulle passie en hulle kan 'n verskil maak in die gemeenskap daardeur. Om olifant, jou reuse dier. Die mense. Vir 'n plesier. Want waar het jy al ooit gehoor van 'n ster die van agter en 'n ster van voor? Diere met elstreke, luister na uilse preek. Om regtig 'n kultuur waarin dit nie gewoond is dat kinders wat voor skool is, gestimuleer word, om dit te verander vat tyd. Maar nou het ons al 'n kerngroep ouers wat regtig die woord versprei hoe goed dit vir hulle kinders gedoen het om deel te wees van 'n projek soos dit. Ek dink van ons grootste blessings is om te sien hoe die kinders in die skool kom in die graad 1 groepies en die graad 2 juffrouens wat al vir ons kan vertel. Die kinders wat by julle as 3-jariges en 4-jariges in Smart Start begin het. Ons sien hoe hulle anders is. Hulle pas makliker aan by die rotine van die skool en hulle ken hulle basiese goed soos kleure en getalle en alfabetletters al, selfs nog voor ons dit met hulle in die graad R klasie doen. Praktiese stories was kinders wat in groepies kom en skaars kon praat. Wie se taalgebruik vir 'n 3-jarige soos die van 'n 1 en 'n 2-jarige gelyk het en hoe hulle begin vrymoedigheid neem het om gediggies op te sê en saam te sing en hoe baie hulle woordeskat uitgebrei het. Dit is nou my deel waar ek nou terugploeg in die gemeenskap. Ek vat dit altyd so van reënda. Dan jy die kinders bly by die huis, maar nie by Sweet Angels nie. Hulle is hier, van hulle weet, hier word hulle na gekyk, hulle word opgevoed en dan hulle kry hulle kosies ook. Die geleentheid wat ons as gemeente het om vir die kinders kos te kan gee en in van hierdie dele van ons gemeenskap is dit baie keer die enigste etes wat die kinders kry, is binne in hulle Smart Start groepie. Dit is 'n voorreg en 'n geleentheid om by betrokke te wees. So dan wil ek net ten laaste sê, as jy 'n liefde het vir kinders, dan kan jy ook doen dit wat ek doen. So as elkeen sy stukkie bring, as elke gemeentelid 'n klein bydra maak, of dit is deur 'n koek te bak of 'n truitjie te brei, of wol te skenk of 'n blokkie te verf. As almal saamwerk, dink net hoe groot is die verskil wat ons kan maak in hierdie gemeenskap, in die hele gemeenskap. Wat daarvan as jy probeer? Raak betrokke. En stukkie vir stukkie verander ons ons wêreld.